Goeiemôre almal. My naam is Carla en ek is die direkteur en alleen eienaar van die maatskappy Rubber Sealant, die original, die vervaardiger van die produk Rubber Sealant, die oorspronklike No More Drips, No More Leaks getrademarkte geel logo wat almal ken en wat almal vertrou. So dit het onder ons aandag gekom dat daar 'n sekere maatskappy genaamd Liquid Sealant is wat video's vrystel en wat beweer die feit dat ons produkte nou plakkers op het, is nou rede om te glo dat ons produk nou fake is, vervals is, counterfeit is, wat ook al mense dit nou wil noem. Ek stel net gou hierdie reg en in perspektief. Ons het die produk verbeter. So al gedurende die jare sedert die produk aan die publiek bekend gestel is en beskikbaar is van 2019 af al, het ons verskeie kere die resep al verbeter, soos wat daar nuwe tegnologie is en soos wat ons met chemiese ingenieurs werk, dan verbeter ons die produk. So ons het nou weer eens die produk verbeter en ons gaan binnekort 'n video uitreik om vir julle te sê presies hoe die produk verbeter is, wat is die beter eienskappe van die produk en so aan. Maar hierdie video gaan bloot net gou om een aspek reg te stel. So terwyl ons nou die branding verander het, is daar verskeie aspekte wat betrokke is daarbey en onder andere moes ons die kanne se labeling verander het en so aan. So gewoonlik is ons kanne ge-AML wat die plakker aan die kan op vasgebrand is soos 'n sleeve, maar tot en met ons ge-AML'de kanne ontvang, want hulle doen massa AML, so dit is nie net dat hulle een kan op 'n slag doen nie, jy moet 'n hele paar honderd kanne vat. So tot en met ons AML kanne ontvang het, gaan ons plakkers gebruik op die kanne, maar dit is eintlik nie oor wat op die buitekant geplak is nie, dis maar ons eintlik die produk binne-in wat ons almal koop en vertrou en van bewus is. En met dit gesê wil ek net gou vir julle sê, ons almal se gunsteling koeldrank, julle sal nie glo nie, maar hulle gebruik ook plakkers om hulle branding op hulle produkte te sit. Kan julle dit glo? Oh, dit is seker ongehoord van. Hier is nog eene. Hierdie is ook 'n plakker. Believe it or not. Maar dan ook is hierdie hoe die ou Bonding Liquid Super Plus se labeling gelyk het. En ons het nou die labeling verander. Maar julle sal nie glo nie. Dit was ook plakkers al vir baie jare. Tog het dit nog nooit niemand gepla nie, want dit gaan nie oor die plakker wat op dit geplak is, behalwe die feit dat jy weet jy koop die oorspronklike Rubber Sealant, die brand wat jy vertrou nie. Maar is die doel van die plakker eintlik net om vir jou die instruksies weer te gee en die produkte merk. Ek kan nou vir julle nog baie, as jy jou kombuiskas oopmaak, gaan jy sien jou hele pantry is vol plakkers geplak. So ek is eintlik seker wat se standpunt hulle probeer maak of hoe hulle nou probeer bewys dat 'n plakker 'n vervalste produk het nie. Maar hoe dit mag sê, ek wil net ook sê dat Rubber Sealant besit die trademark van die handelsmerk en die woord Rubber Sealant, asook No More Drips, No More Leaks en al die produkte wat daarby saamgaan. Indien julle produkte koop met ou labeling, weet maar net hierdie is ou produk. Ons weet nie hoe oud is dit nie. Dit word nie onderskryf deur die Rubber Sealant waarborg nie, want Rubber Sealant gaan nie 'n waarborg dra op produkte wat vervals onder ons naam verskaf word aan kliënte nie. So wees gewaarsku.